Goeiedag julle en welkom by Afperiode. Vandag het ons 'n natuurwetenskaples. Nou dis nie 'n baie lang les nie. Hierdie les gaan oor die biosfeer. Ons gaan basies net kyk na die definisie en wat die biosfeer is, en van daar af verder aan met die lesse sal julle dan nou sien hoe dit integreer met ander goed in natuurwetenskap. So as julle hier kyk op die breinkaart wat ek hier het, biosfeer beteken alle lewende dinge op aarde. Oral waar ons lewe vind op hierdie aarde, noem ons die biosfeer. Dit strek van baie hoog in die atmosfeer waar ons lewe kry, soos voëls wat baie hoog vlieg, tot baie diep diep in die oseaan. Nou, die woord biosfeer kan opgebreek word in twee dele. Bios, wat die Griekse woord is, beteken lewe, en sphera, wat die Griekse woord is, beteken sfeer, soos die vorm van ons aarde wat in 'n sfeervorm is. So daar is die definisie van biosfeer. Ken dit solank vir die volgende natuurwetenskaplesse wanneer ons gaan aangaan met die biosfeer en ons gaan hom opbreek in verskillende sfere. Ek hoop julle het 'n wonderlike tyd gehad. Lekker pouse. Sien julle die volgende afperiode. Totsiens.